Hi jullie, welkom bij Kom Engels Sam, Let's Go Fishing in Engels. Ons hengel vandaag bykie by Ashton Lake by Springs. En ek moet vir julle sê, dit is een lang tyd wat ek gepoog het en gedreig het om hier uit te kom. En uiteindelik is ek hierso. In die laatste tyd kom daar regtig mooi vis uit. Reg deur die winter het daar regtig mooi vis uitgekom. Kort het ek gesien van mense wat groot sakke vis vang en groot vis vang ook. En dis die rede hoekom ek vandag Ashton Lake toe gekom het. Nog nooit hier gehengel nie, so vir my totaal en al net. Nou wat doen jy as jy na 'n nuwe stuk water toe gaan? Nommer 1, jy bel 'n pel. Bel bietjie vriende, doen bietjie navorsing, kyk op Facebook, vra daar vir mense wat gebruik hulle daar. Gaan op die kom kyk die Let's Go Fishing DVD. As jy plekke waar ons al was, daar kan jy lekker tips kry. Maar ek bel altyd 'n vriend en ek sê vir hulle, luister, wat het julle daar gedoen? Hoe ver hengel julle? Waarmee hengel julle? Wat se vis vang julle? Want al daai inligting dan, as ek dit het, dan weet ek wat om te verwag en dan kan ek op die voorvoet afskop as ek by 'n vreemde plek kom soos Ashton Lake vandag. Ek gaan opas. Maar nie te veel tyd mors nie, ons het baie in hierdie DVD om vir julle te wys. Ons het nuwe katrolle waarmee ons hengel, ons het stokke waarmee ons hengel en ons het ons voer is uiteindelik reg. So teen die tyd hierdie DVD die rakke slaan en julle hierdie op YouTube kan kyk, dan is die voer definitief al seker op almal se lippe. Net gou laaste ding, ons YouTube channel, Let's Go Fishing. Gaan kyk op YouTube, alles wat ons doen is op YouTube, van dat ons by ons vorige maatskappy was, nou, ons doen alles, ons hengel net met signature series, die dips en die goed het dieselfde geblei, al wat verander het is die voer, die rest van die goed het precies dieselfde geblei, so jy kan nog steeds dieselfde name hengel, en as jy die goed in die signature series sticker sien, dan weet jy dis die oorspronklike goedjies, maar gaan op ons YouTube channel, en gaan subscribe daar, dit kost jou nie geld as jy subscribe nie, al wat die subscription beteken, is wanneer ons iets niets plaas, dan gaan jy op Facebook een notificatie kry, dat ons iets niets geplaas het. Ons is tans besig om groot baberhengelprogramme te plaas, wat ons in Spanje geskiet het, en ek moet sê, die mense hou nogal daarvan. So Let's Go Fishing YouTube channel, en dan is Let's Go Fishing DVD, as jy gaan net op YouTube, Let's Go Fishing DVD, en dan kom jy by ons uit. Die winkels al buiten voordat ek opas wat nie weet waar ons goed te kry nie. Ek kan amper nie geloof dat daar winkels is wat sê hulle weet nie waar ons goed te kry nie. Bestel ons goed deur Kingfisher. Hulle is die Daiwa en Giant Abrasion agente. Die meeste van die winkels het Daiwa producte in hulle winkels. So makkelijk bestel het deur Kingfisher, hulle koerier het vir jou. En hoe ons voer gaan werk, julle bestel het by Kingfisher. Maar ons gaan een voertuig hierbo op die pad sit waar die voer gaan aflaai. Tyd om op te aas, kom ek aas op en wys ek vir julle wat ek gaan doen. Bietjie van die huiswerk wat ek gedoen het. Die G-Fox float, kom blijkbaar baie goed deur hierso. Dit is een float waarvoor ek baie lief is. So ek gaan met die soft oozing float hengel, die G-Fox enetjie, en dan gaan ek bietjie iets niets saam met hom hengel. Maar kom ek aas op en wys ek vir julle. Op my onderste hoek gaan ek al G-Fox float sit. Ek hak hom nie heeltemal in die middel nie, ek hak hom so op die kant. Dat meeste van die float op die buitenkant sit, en dan agterom gaan ek een van ons nuwe produkte sit, is 'n garlic floater. Nou wat is 'n floater? 'N floater is 'n tweedoelige asie, net vir hulle so oopmaak, dis hoe hulle lyk daar. Nou ek gaan net enetjie uithaal, as jy die floater wil gebruik soos wat hy uit die blikkie uitkom, hy lyk soos 'n floutie, jy kan hom net so haak, maar dis nie wat ek nou gaan doen nie. Ek gaan hom vat, en dan gaan ek hom net so'n bietjie brei, en dan word hy 'n floating deegie. En ek gaan daai, ek gaan so die helfte van hom vat, en net agter die G-Fox sit, daar is hy, en dan lyk hy soos 'n wit deegie. En so makkelijk soos dit. En dit gaan seker, verseker dat, met Ashton Lake se sagte bodem, gaan daai asie heeltemal boe op die modder sit, hy gaan definitief nie in die modder insak nie. Op die ander hoekie gaan ek net 'n stukkie deeg sit, ook met 'n floater as 'n stukkie backing. Een van die dippies wat die manne sê wat hier so werk is die Benlik uit ons Signature Series reeks uit. Kom pomp nou ou. As hy. Lekker dik, banana garlic, baie soet, en dan saam met dit, G-Fox.
Als ik voor mijn cameraman zei, wat gewoon Sam G-Fox, dan zei hij voor mij enig iets. So, G-Fox kan je letterlijk Sam enig iets gooien. Ik heb nieuwe pompjes hier opgezet. En dis hoekom ek nou eerst bykie sikkel met hom. Moet nie skaam wees met die G-Fox hier, ek kan hom baie gooi. Werk goed voor alle vissen. Alle bottom feeders, soos die Engelsman sê. Vooral voor die maddies en die karpe. Right, ons gaan hier die eerste stok so 120 meter gooi. Oh, bykie rechts. Van waar ek gemik het. Assai. Die stok is dus een bykie rechts van waar ek om gemik het. So ek gaan net die twee stokke omruil. Ek is reg om my linkerkantse stok op te aas vir die tweede keer, want die ander ene is die linkerkantse stok het my regterkantse stok geword, omdat ek hier so lekker reg het gegooi het nie, so dit gebeur met my ook. Wat ek hier gaan doen, ek gaan een harde fluit opzet, op die ander ene het ek een sachte fluit op, en die fluit wat ek hier gaan opzet, is ons Sweet Coon harde fluit. En die rede hoekom ek hierdie fluit kies, is vir die vuiler water. Ashton Lake se water is een bykie aan die vuil kant, net soos Valdam se water, en die kleur van hierdie fluit, as ek hom so omdraai, staan verskrikkelijk uit in die vuil water. Een lekker oranje in kleur, en hy is baie goed gegeer vir harde fluit. Daai reek bly in die fluit, as hy dalk nog aan die hoek is, as jy uitkom en jy ruik aan die fluit, dan sal hy reek nog steeds daar. En ek sê altyd, wys my een vis wat nie een Sweet Coon mealie of een Sweet Coon fluit of een Sweet Coon dippie eet nie. En ek wys jou hoe jy die vis die ding. Dit is maar net iets wat oorals en altyd werk. Ek gaan op die onderstoek enetjie sit met deegie achter en dan op die boonstoek gaan ek een van ons nieuwe producte sit, gaan ek een van die fluiterkies net so haak en kyk of ons een vis met het gevang kry vandag. As jou Kiana nie soos hierdie lyk nie, dan is dit eenvoudig nie die regte oorspronklike Kiana nie. Hy moet so half groen in die bottel vertoon, groen rooierig in die bottel vertoon, en as jy hom op die bol sit, dan is hy so sterk, sterk oranje, en saam met dit, paint, en weer eens, as die paint nie in een signature series bottle is nie, is dit nie paint nie. As hy, met hierdie is ek nie skaam nie. Gewoonlik los ek om dat hy so'n bykie droog word. Maar hier by Ashton gaat ek vir hom nou net so ingooi. Ons eerste visie aan op die G-Fox in die band lek. Ek het ene keer gemis nou en ek het hierdie stok lekker ver gegooi. Ons rarig mooi karpe wat daar binnen spring. Ons dag op by die dam soos wat jy by die dam opdag. Ek maak nie een voerplek voor die tyd nie. Soos Jan Alleman dag ons by die dam op en vandag sit ek nou hier so saam met somme tussen die mense. Een vriend van my van Sean Thomas hengel ook saam met ons hier op die linkerkant vandag. So geen voerplek nie. Ons hengel soos wat jy, Jan Alleman, by die dam opdag en so kom ons. Ons wys julle alles wat ons vang. Ons vang nie net groot vis nie. Big or small, we catch them all, soos wat ons altyd sê. En ons sê ook, as doen dit soos wat ons het doen, want as dit vir ons werk, gaan dit vir jou werk. Hierdie vis is net hiervoor. Ek gaan nog gauw in die water in hom skep. Kom, stap saam met my. Dit is my eerste Ashton Lake visie. Dit is so 800 gram. Nie te sleg vir die begin nie. Kom, ons vang nog eenetjie. Kom ons plannetjie nou.
Die zou ze. Die aan een pijnstok wat nou gegaan het, ek is nog bezig om die andere stok op te laai. Ek is een beetje teruggekomen met hom, ek het hom op 115 meter gegooi. Mijn vriend wat samen engel is Sean. Hy engel een stok op 60 meter en een op 115 meter en hy vang ook een paar visies. Hierdie het nie lang geleen nie, ek dink hierdie stok het miskien so 10-15 minuten geleen. En dit was nou rarig een mooi buit geweest om stok stijf te trek. En ek het vergeet om die buiter aan die rand te sit. Gelukkig kyk ek op en ek sien, daar gaat hy. Kom. Dat is een bekie beter. Ons is al op 1 kilo. Kort duk visie. Lekker om hulle te vang. Hopelik kry ons 'n grootte so deur die loop van die dag. Ons gaan aanhou hengel, hierdie ene toch buiten op die Kiana en Pijn combinatie. En gaan hem weer precies dieselfde gooi, op 115 meter. En lijkt mij dit is een afstand wat nogal redelijk goed werk. Kom eens krijg hierdie een terug, en dan vang ons die volgende een. Dank je, groete. Mijn linkerkantse stok gaan ek weer oppas, ek het weer een G-Fox oezing fluit die aan. Onthou om te haak het meeste van die fluit op die buitenkant van die hoek sit. En dan saam met hom gaan ek ons nieuwe garlic fluiter aansit, maar ek gaan hom as 'n deegie gebruik. En dan sny ek hom net so in die helfte op die rand van die borrelkie. En dan al wat ek doen, is jou bolletjie, druk hom en dan rol ons hom net so om die lijntjie. En daar wil jy sagte bodem met, gaan daar ding verseker boop die sult sit. Hy gaan nie insak nie. Op my boonstoekie gaan ek net 'n wit deegie sit. Lekker vetterige wit deegie. En dan gaan ek weer die garlic fluiter vat. En ek gaan hom as 'n backing gebruik agter die wit deegie. Panlik sit ons hier so op. En ons gaan hom lekker smeer. Sy, saam met die Banlik, gooi ons bykie G-Fox, en ek hou daarvan om hom ook so bykie oor die bol te smeer. Sy, kom ons kry hom in die water. My linkerkantse stok, op die onderste hoekie het ek die harde sweet corn fluit, die oranje enetjie vir die vuilwater. Het is gewoon een soet wit deegie achter, dan op die boonste hoekie, net een wit deegie, met die garlic fluiter achter as een backing. En dan op die bol het ek die Kiana in die pint gesit. Nou wat ideaal is, is as jy die pint so'n piekie los het en net so'n piekie begin droog word, dan werk hy baie beter. En dit is een van die technieke wat ek gebruik as ek hom nie los dat hy droog word nie. Dan vryf ek hulle so'n bietjie deur mekaar. Kom ons kry hom in, dan vang ons nog een. Iets waarover ek baie opgewonde is, is die nuwe Daiwa trolle wat eersdaags in die land gaan wees. Ek is bevoorreg, ek het die eerstes gekry en ek sit hulle deur hulle passies. Hierdie is die emblem BR25 en die BR staan vir Bite Run. En wat vir my lekker is, is dat hierdie katrol is 'n absolute machine. Lekker line lay. Ek het in die begin so 'n bietjie daarmee gesukkel, maar vinnig uitgesorteer, net die pamflet gelees. En ek dink een ding wat die hengelaars daar buite moet onthou is dat Suid-Afrika is miskien dalk 1% van die wêreldse hengelpopulasie wat katrolle gebruik. En ons gaan nie somme katrolle kry wat ons dunlyn applikasies voorgoed is nie. En wat lekker is van hierdie Daiwa, dit is nou een van die
hier in James, soos wat ek sê, wat nooit in die land ingekom het nie, wat nou in die land is, en nou, boom, hier is iets waarmee ons kan visvang. Kom, ek vat julle gegou deur die katrol, een buitenrandfunksie, allemaal weet waarvoor dit is. Wanneer jou stok op die stand lê, sit jy hom aan, hierdie ene werk agtertoe, en as die vis jou vat, dan kan hy, dan sy op vriespoel, dan kan hy hardloop, en wanneer jy dan die handle draai, dan slaan hy oor, en jy kan, jy vang die vis. Hy werk baie, baie makkelijk, baie eenvoudig, en ek moet vir julle sê, dit is iets wat my nogal gevang het, want die smoothness van hierdie katrol het ek nog nie in ander katrolle gevoel nie. Achter is jou buitenrander drek, so as jy wil groot vis vang, of as jy in 'n plek hengel waar jy wil hê die vis moet oordentlik trek, voordat hy met die katrol hardloop, dan stel jy hom eenvoudig net bietjie stywer, werk ook baie beter as baie van die ander katrolle waarmee ek al gehengel het. Dan het die katrol 'n front drag system. Nou die front drag system is ook jou fighting drag. Iets wat ek gedink het gaan my afsit, maar op die einde van die dag verkies ek om het voor af te draai, jou drag te release en die vis so te beklei. Wanneer ek klein vis vang met hierdie katrol, dan gebruik ek die knopje om te backwind, en ek backwind eenvoudig agtertoe, soos op 'n losknip katrol, wanneer ek die vis vang. As ek 'n groot vis vang, soos wanneer ons by rode koppies hengel, gebruik ek die remstelsel, ongelooflike gladde remstelsel, regtig, regtig baie nice. Die katrol het net een handvatsel, weer eens, ek het gedink het gaan my afsit, maar so gauw gewoond geraak daaraan. En selfs vir 'n katrol wat net 'n enkel handvatsel en nie 'n dubbel handvatsel het nie, is die katrol ongelooflik goed gebalanceerd. Die katrol gooi baie lekker, hy is baie vinnig op die inwen, en in geheel is hy baie ligter as ander katrolle in sy prysklas en in, weet, wat in dieselfde kruit as hy met boks. En net all in all is iets baie, baie spesiaal. Die aerobail systeem van die katrol bring ook baie balans in die katrol in, en dit is deel van die hele pakket wat hierdie katrol net 'n gebalanceerde awesome hengelmachine maak. Maak seker dat wanneer hulle in die land inkom, dat jy na hulle gaan kyk, en ek kan nie verseker sê nie, maar hopelik voor die einde van 2019 behoort daar van hierdie katrolle aan die winkels beskikbaar te wees. So het ons een vis wat terugbuit. Wat maak jy as hy terugbuit? Tel die stok op, katrol tot jy voel die stok word zwaar, en dan trek jy met jou bietjie terug, as hy visie aan. Ek hoop hier is nou die grootte waar vir ons gekom het. Ja, hy voel nou beter vis. O ja! Moet sê, die water is nogal redelijk vuil. Jy sien nie sommer die vis nie, tot hy by jou is, tot jy hom skep. Dan sien jy hom eers. Weet nie of het altyd so is nie. Het nie nuwe water ingekom nie, want die eerste reën het nog nie geval nie, so ek neem aan, dit is seker maar altyd so. Asai, is 'n beter visie. Hallo grootte. Hy het op hy onderste hoekie opgetel, op hy G-Fox fluit. En, wat sê, jou Hendrik, dankie, jou raad werk. Asai, seker so. 1.8 kilo's, stap in die rechte richting. Ons gaan hom terugkry, weer die 115 gooi, selfde asies opzet, dalk moet ek het een garlic float opzet, op een hoekie, op die boonste hoek, en dan kyk ons wat gebeur daar. Kom, ons kry hier een terug, dan gaan ons nog een keer. Dankie, ek sien. Goed, lekker. Na rechterkant is stok waarmee ek nou net die mooi vis gevang het, is reg om in te gaan. Onder het ek een G-Fox float met een gewone wit deegie achter. En dan op die boonste hoekie het ek my pink garlic float van die Signature series met die garlic floater achter. En dan op die bol het ek die boonste geel, is die bandlik wat ek opgesit het, so bietjie gesmeer af na onder toe. Dan het ek die G-Fox hier op die kant van die bol gesmeer en die bol net so in die rondte gedraai en het lekker oor die bol gesmeer. Hoe makkelijk is dit? Ek ga het vir hom een lekker harde gooi gee. Ek sien, daar spring nog steeds een klomp visse daar achter. Die ander stok is ingehaal op die 115. Ek denk ek gaan nou een kans vat hierdie een rechtig hard gooi. Ek hengel met een M0 sinker
En ek moet sê, hierdie 12 voet sniperstokke van my Kengel gooi raai M0 sinker baie, baie gemakkelijk op haar 125 meter. Ek het hom nog nie rarig hard gegooi nie, maar ek dink is tyd laat ons om nou bykie die kitchen zink gee, soos vir die Engelsman sê. Kom ons kyk hoe ver gaan hy, en kom ons kyk of ons die vis daar kan vang. Ons gaan bykie een uit die jip uitgooi, kom ons kyk of ek nog kan. O ja. Lekker. Die vis is hier by Aston Lake begin nou in een rij staan. Hy 115 meter kool. Begin nou so vir ons al om die 15 na 20 meter op uitgee. Weer een visie aan. Asy. Lekker. Ek wil toch een beroep op julle kijkers al buiten doen. Dit is een klomp mense wat ons ondersteun met hierdie DVD. En wat, lekker trek hy vir my nou. Hallo. Hulle ondersteun vir ons baie mooi op hierdie DVD. Onder andere Dunlop, Pretoria West Riders, Kingfisher. Ondersteun hulle asjeblief. Hulle geef vir julle die kijkgenot. Hulle kry op hierdie stadium nie rarig baie daar uit nie. Hulle betaal vir die advertentiespasie op hierdie DVD en ondersteun hulle asjeblief, maak 'n draai by hulle, ondersteun hulle, doen navraag by hulle en as jy by 'n Dunlop dealer instap, sê vir hulle, jy is daar as gevolg van die Let's Go Fishing DVD, daar hy terugvoer, gaan dalk net maak dat ons hierdie na die volgende vlak toe kan vat. Hierdie voel weer nou 'n bietjie beter vis, kom ons gaan allemaal binne. Die lekker van hierdie vuil water. Hulle kan my nie sien nie. Die slecht daarvan is, ek kan hulle nie sien nie. Asy! Wat het ons hier? Een kleine babertjie. Hey, hoe lekker ding! Rachtig! Klein babertjie. Hey, raai. Fluit die opgetel op die onderstuk, as sweet corn fluit. En ek moet sê, dit gebeur nogal baie. Vooral in die val dan. Ek dink is die kleur van die fluit en omdat hy so lekker sterk gegeer is. So as jy niks vang in die val dan nie, sit hom aan. Jy het een kans om een baber ook te vang met hom. Dankie jou, sien. Kedoens, weg is hy. My linkerkantse stok is reg om weer in te gaan, op die onderstuk. Sagte Raptor oozing fluit met 'n soetwit deegie agter. Dan op die boonste hoek het ek ons pink garlic oozing fluit met ons garlic fluiter agterom, net om seker te maak hy bly bo op die silt. En dan toe ek die bol opgesit het, het ek dadelik 'n bietjie black magic op die bol gesit. Nou dis een van die maniere hoe ek die chop chop en black magic kombinasie hengel. Die rede hoekom ek dit gedoen het, vir die vuil water ek soek 'n bietjie ekstra flora en dan gaan ek so op die kant van die bol gaan ek net chop spuit, dan so net so klein bietjie bo op. As jou chop chop nie so lyk nie, dan hengel jy nie met die oorspronklike chop chop nie. Dit is hoe hy lyk, hy moet hy weekie met die bril op he, en nog al die jare wat ek hom gemaak het, het ek nog nooit een recept gedeel nie, en ek gaan het ook nie doen nie. Kom ons gooi my nie water, hierdie is my persoonlijke gunsteling nommer 1 kombinatie, en ek kan die vis op die teerpad vang met hom. Kom ons krim in. 115, die wind waai nou verskrikkelijk van achteraf, waar is hy, op sy plekkie. Hoe lekker loop hy, so lekker lui loop, hoera. Dit is die aan. Soos wat ek vir julle vroeger in die DVD gesê het, hengel ons nou met Daiwa katrolle. En ek moet vir julle sê, hierdie Emblem BR25 katrol, die BR staan vir buitenrand, is een awesome stuk machinerie. Ek het nou een bietjie beter visie aan en ek het die vrandrek nou losgemaak. Vir my is dit net makkeliker met access na boon toe.
om daar los te maken. Om onder los te maken is ook makkelijk, maar ik verkies het om boer los te maken. Al mijn spesiekontrole maak boer los. En dat is niet makkelijker om het zo te doen voor mij persoonlijk. Maar los is verkoos is. Die buitenrunner van die controle is eenvoudig awesome en die buitenrunner drag het net voor mij een baie fijner verstelling als enige van die andere buitenrunners waarmee ik al ooit gehengel het. En all in all, een baie lichte controle. En al is hij so'n bietjie groter, hij vertoont ook een bietjie groter, maar hy is hier rare groter nie. Maar op een 12 voet stok is hier een machine. En ek sal, hulle is so lig dat ek hulle selfs op die 10 voet stokke sal hengel. Gaan kyk bietjie na by jou naaste hengelwinkel of hulle al van hulle het. As hulle nie het nie, doen bietjie navraag. En dan kan jy hulle bietjie vat en voel soos wat hulle sê. Dit is regtig 'n awesome control. Water is so vuil. Zwem hem in. Oeh, dit is een beter vis. Grootste vis vir die dag. Laat een mooi vis. Grootste vis vir die dag. Ons laatste enekie. Dit is hoe je dag afsluit. En toe is je groot vis vervang. Kiana Paint. Dit werk oorals. Dank jullie saam gekeur het. Sien jullie op je volgende stop. Dank je, groete. Net voor ons groet, gaan ek net gauw deur die dagse kombinaties vir julle hardloop. Onthou, die distributie word deur Ken Fisher gedoen. En is byna al seker by meeste van die goeie hengelwinkels. As jy by een winkel kom en het is nie daar nie, vraag daarvoor. En as jy nie recht kom nie, kontak op ons Facebookblad. Ons gaan vir jou sê waar jy dit kan kry. Die winkels wat belangstel, al wat jy hoef te doen, bel vir Ken Fisher. Plaas jou bestelling en hulle lever by jou af. Op die linkerkant daar Bandlik, daar like banana garlic. Basis maar raptor, geel raptor wat ek so klein bietjie garlic ingesit het. En dan die G-Fox is ons geheime wapen. Jy kan hom saam met enigiets hengel. Dit was op die linkerkantse stok wat toe regs geskuif het. En ons het nou al 'n hele paar vis met dit gevang. Ons tweede kombinasie vir die dag was die Kiana. Wat die oorspronkelijke Kiana, soos wat ons hom nog altyd maak, is my meisiekind se naam. Met op die een hoekie het ons onderste hoekie, die sweet corn harde fluit gehad, met een wit deegie of die garlic fluiter achter, en op die boonste hoek net een wit deegie, ook met die garlic fluiter achter, en dan natuurlijk die paint, onthou net om die paint eerst op te sit, om so'n bietjie te laat droog word. Dan kan jy jou hoekasies opsit, en hier laatste gaan die Kiana op, en dan gooi jy vir hom in die water in. Ons derde kombinasie vir die dag, op die onderste hoekie die raptor oozing fluit met een wit deegie achter, die boonste hoekie, jou garlic oozing fluit, die lekker pink enekie, met die garlic fluiter achter, en dan Black Magic op die bol, bietjie laat intrek, en jy laaste die chop chop op die bol, wat ons het bo oor in die landse kant gespuit het, en dis een kombinasie wat ek een vis op het teerpad mee sal vang.